Hallo en baie welkom hier by ons verdenkingtyd saam. Ons is besig om te kyk na Jesus, na Paasfees, na dat hy dood is en hoe hy verskyn het, na hy opgestaan het, hoe hy verskyn het aan verskillende mense. Ons trek vandag in Lukas 24 nog steeds waar Jesus by die Emmausgangers kuier waar hy in hulle huis is en kyk wat gebeur hierso vandag, vers 30 tot 31. Terwyl hulle saam met hom aan tafel was, het Jesus die brood geneem, gedank, dit gebreek en aan hulle gegee. Toe het hulle oë oopgegaan en hulle het hom herken. Daarop het hy voor hulle oë verdwyn. Wanneer ek en jy saam met Jesus op pad stap en wanneer ons kerk toe gaan en goed, ons wil deeltyd God sien en ervaar in die groot dinge. Jy weet, ons wil hoendervleis beleef, jy weet, ons wil 'n groot wit lighaaf sien, ons wil 'n duidelike stem, ons wil die groot dinge sien wanneer God werk in ons lewe. En ek iets moois uit vandag se gedeelte uit is dat God werk nie altyd in die groot dinge nie. Ja, hy kan in groot dinge werk, hy kan op groot maniere verskyn, maar baie keer kom verskyn God aan ons en hy is daar in die klein dinge. So die vraag is, sien jy God raak in die klein dinge in jou lewe? Sien jy hom raak miskien as jy saam met jou kinders speel, as jy saam met jou vrou aan tafel sit? Sien jy God raak terwyl jy miskien in die kar ry, in die natuur, as jy vir die bome kyk, as jy miskien iewers stap? Sien jy God raak in mense? Sien jy God raak in iemand se diensbaarheid? Sien jy God raak in die klein goed? Want ek dink God beweeg soveel ook in die klein dinge as ook in die groot dinge. En ek dink amper God beweeg amper meer in die klein dinge. En daarom mis ons God, dink ek soms. Ek mis verseker God baie keer, want ek verwag heel die groot goed. En God verskyn baie keer in 'n klein ding. Iets wat iemand kleins teenoor my doen, vir my dalk sê, wat iets wat ek beleef, dit hoef nie altyd groot te wees nie. God kan dalk net sowel in die klein dinge vandag in jou lewe verskyn. So, wil jy nie dalk vandag vra vir die Heilige Gees en vir God dat jy meer sensitief sal wees om dalk net raak te sien in die kleinste dinge, die dinge wat jy dalk die minste sal verwag en sodoende net meer en meer van God beleef en sy teenwoordigheid, sy goedheid en sy genade. Kom ons bid ook hierdie vandag saam. Here Jesus, dankie dat ons kan weet dat U 'n goeie God is, Here, dat U 'n groot God is. Maar Here, dankie dat U ook daarso is in die klein dinge. Here, U het elke ding op aarde geskape tot in die detail, tot in die kleinste goed. So daarom kan ons weet ook vandag, Here, U is ook in die klein goed. In die dag se stap en in iewers loop, in 'n gesprek met iemand en saam by die huis en wanneer ek werk selfs, Here, kan ons weet U is saam met ons, U is daar. En Here, dankie vir vandag se woord wat ons gesien het, waar hierdie mense toe Jesus raak gesien het, toe hy net die brood gevat het en het gebreek het. Iets so kleins, maar toch was U daar. En toe het hulle oë oopgegaan. En Here, ek bid dat ons oë sal oopgaan en dat ons U sal raak sien in die eenvoudigste goed van die lewe. En dankie Here dat U ook daar is. En dankie Here dat ons U kan daar raak sien. Maak ons meer sensitief dat ons dit sal beleef. En ons vra dit net in Jesus naam. Amen en amen. So baie dankie dat jy geluister het vandag. Mag jy 'n wonderlike dag verder geniet.